Ons praat dan nou al so 3 weke of wat, nê, oor wat sê die top 3. En ons het dit al verduidelik, ek het regtig probeer verduidelik dat ons moet so klein bietjie meer waarde heg en gesag gee aan die woorde van iemand soos Petrus. Die man op wie Jesus sê het op hierdie rots gaan ons die kerk bou en aan hom gee ons die sleutels van die koninkryk en bietjie meer waarde heg aan wat sê Johannes, die liefling disipel wat op sy bors gelê het en wat altyd saam met Jesus was en wat regtig baie naby aan Jesus geleef het. So, ons moet iets net so bietjie meer aandag daaraan gee. Kom ons wees eerlik, nê? Ons gee gesag aan die top 3 in alle ander plekke van die samelewing. As jy aandele wil koop of verkoop, wat doen jy? Jy lees wat sê die CEO's, jy sê wat sê die managing directors, jy die direkteure wat sê hulle voordat daai state uitkom, wat doen hulle? As een van die top 3 van 'n company bedank, wat doen dit met die aandeleprys en wat gebeur? Hier by hierdie kerk, as ons bou projekte en ons goed waarmee ons besig is, die banke se eerste vraag is, Andries, jy mag jy bedankie. Want as iets gebeur met die top, dan rafel het af na 100 toe en dit het die effek oor ons 100 toe. So in ons hele samelewing gee ons meer ruimte en gesag en respek vir die topleierskap. Soveel te meer moet ons het gee aan die manne, wat so naby aan Jesus geleef het, en wat regtig vir ons die rigting van die kerk kan gee. Nou, vandag gaan ons kyk na die tweede en die derde brief, wat Johannes geskryf het. Ons het laas week gekyk na 1 Johannes, en daar is 5 hoofstukke, ons kon natuurlik nie na alles kykie, maar 2 Johannes en 3 Johannes is bietjie anders, dit is 1 brief elk, of is 1 hoofstuk elk, soos ons vandag na ons Bybel kyk. En 2 Johannes het hy geskryf van die gemeente in Efese, en hy het daar 'n paar goed met hulle gedeel, en dan 3 Johannes het hy aan 'n vriend geskryf, 'n gemeenteleier geskryf, in die gemeente van Efese. Nou, om hierdie goed te verstaan, moet jy die gemeente in Efese so 'n bietjie agtergrond van hê, jy moet bietjie verstaan wat daar gebeur, en waaroor gaan die goed, en dan gaan ons 'n baie interessante les vandag by Johannes leer. Kom, ek gaan lees net vir jou die eerste versies van al 2 briewe. 2 Johannes 1 vers 1 sê, van die oudste, julle geestelike leier, hierdie brief is vir die gemeente, die uitverkore vrou en haar kinders. Ons gaan nou praat daaroor. 3 Johannes 1 sê hy weer, van die oudste, die geestelike leier, aan my liewe en goeie vriend Gaius. Nou, wat het hier gebeur? Kom ons begin. Eerstens iets ouliks. Hy noem die gemeente in Efese die uitverkore vrou en haar kinders. Het jy geweet, die vroeë kerk het van kerk gepraat as moederkerk? 'N baie oulike prentjie, beeld. Hoekom, as jy my vra, hoekom moederkerk? Want die kerk was die bruid van Christus. Christus was die bruidegom wat sou kom om die kerk te kom haal, en die kerk was die vrou, die moeder. En in die kerk word daar baie kinders gebore. Almal wat tot wedergeboorte gekom het, is die kinders en word deel van kerk en moederkerk. Nou, Johannes skryf, die eerste leier, en sê, wil jy jou identiteit verstaan? Jy's kind van God en kerk. Ons samekoms is die uitverkore vrou. Ons is uitgekies. Ons is deel van die bruid van Christus. En dit was hulle identiteit. Dit was ek dink iets van bepalend gewees hoe jy opgetree het. As jy op pad is na 'n troue toe, jou troue toe. Hoe tree jy op? Hoe kyk jy na jou dieet? Kom ons begin daar. Mans, ek doen baie trou, of het baie troues gedoen, is altyd vir my amazing, dan staan hierdie man en vrou hier voor my, selfs die man lyk vir 'n verandering bietjie mooi en skoon, nê? Ek bedoel, ons doen moeite vir 'n troudag, ons spandeer baie geld, ons het beplanning, dit is maande, ek bedoel, daar's TV-programme oor jou troudag, en hoe jy dit beplan, en al die goed. Hoekom? Want daar's iets specials daarin om die uitverkore vrou te wees, die bruid te wees. So, Johannes gee vir ons iets van ons identiteit. Hy sê, toe Jesus opgevaar het, hy is ons God, ons Here, ons Meester, ons Koning, hy is al die, maar hy is ook ons bruid. En die bruid kom ons weer haal. En ons leef met daai opgewondene verwagting. Ons is die uitverkore vrou, wat hy gekies het. En ons is deel van sy bruid, ons gaan bruilof toe, en ons gaan 'n feestmaal hê. Dis ons identiteit. Dit laat jou anders leef, as jy dit besef.
As jy dit nie besef, jy leef jy maar net alledaags. Leef jy maar net doodgewoon, jy gaan maar net aan. So, die tweede brief skryf hy aan die gemeente Efese, die uitverkore vrou en haar kinders. Die derde brief skryf hy aan 'n goeie vriend, Gaius. Nou, kom ek gee vir jou agtergrond. Daar was 'n ander leier eers in daai gemeente. En hierdie leier, ek het sy naam gaan opsoek, Diotrephes. Diotrephes het droog gemaak. Johannes het 'n brief gestuur en gesê, kyk na hierdie sendelinge wat daar verbykom, daai evangeliste, daai trekpredikers wat daar verby gaan kom, geef hulle blyplek, wees gasvry aan hulle, en as hulle daar verbykom, laat hulle daar bly, en Diotrephes het nie die brief, die opdrag uitgevoer. Johannes beskryf hom en sê, hy is baasspelerig, en hy dink net aan homself, en hy bou nie die gemeente op nie. Nou iets het daar gebeur, en ons gaan daar wonder daaroor, is hy gefire in ons taal? Is hy ontslaan as leier van die gemeente, omdat hy nie geluister het vir Johannes nie, maar toe het hy nou hierdie nuwe vriend, leier, aangestel, Gaius, en nou skryf hy aan hom 'n brief, en sê vir hom, hoe om by die gemeente te wees. Nou, ek het dit gaan opsom vir jou, omdat ons nie tyd het nie, daar is so 4-5 hoofpunte in hierdie twee briewe. Eerstens, naaste liefde. En hier wil ek beklemtoon, wie was Johannes gewees? Hy was die disipel van liefde, hy was die geliefde disipel. Dis woorde wat Jesus aan hom gegee het. As jy Johannes gaan lees, die evangelie van Johannes gaan lees, gaan jy sien, hy was die geliefde disipel, die disipel met wie Jesus alles gedeel het. So, sy woordeskat, byvoorbeeld in 1 Johannes, is Jesus se woordeskat oor liefde. Hy sê, julle moet julle naaste lief hê. As jy nie jou naaste lief het wat jy kan sien nie, hoe kan jy sê jy het God lief wat jy nie kan sien nie? 1 Johannes 3:16 sê, dit is hoe ons weet wat is ware liefde, dat Jesus of dat God sy seun Jesus vir ons gegee het, en dan sê hy, net so moet ons mekaar lief hê, dat ons lewe vir mekaar sal aflê. Dan gaan hy aan, hy sê, nie net liefde wat in woorde is nie, maar liefde moet dade wees. As hy, hoe weet ons wat liefde is? God is liefde. So, hy is die teaching pastor van liefde. Hy is die meneer liefde, as ek het so vir jou kan sê. Hy was jou wat, hy die label gedra, as die pastoor van liefde. Hier kom die pastoor van liefde aan. Die pastoor van liefde gaan vandag hier preek. Hier kom die coach van liefde. Hier kom die ou wat vir ons gaan sê, hoe lyk kerk liefde? Hoe moet ons dit oefen? Nou, as jy hierdie woorde gaan lees van hom in hierdie briewe, ja, jou hart word sommer warm in die sin van, ons moet meer lief hê. Ons moet meer soos Johannes leef, ons moet meer soos Jesus leef, ons moet meer ons naaste lief hê. En liefde kos, en liefde is moeilik, en liefde is opreg, en liefde gee, en liefde draai die wang, en liefde vergewe, en hy challenge ons die heeltyd om meer lief te hê. Nou, hoekom beklemtoon ek het so? Want ek weet nie van jou nie, ek sal nogal wat wil gee om 'n onderhoud met Johannes te gehad het. Sê Johannes, kerk is nogal moeilik, kerk is nogal complicated. Hier sit soveel lidmate, hier soveel mense, hier soveel verskillende opinies, vat net hoe lyk kerk vandag, harde muziek, sagte muziek, Afrikaanse muziek, Engelse muziek, moderne muziek, traditionele muziek, psalms, gesange, hier soveel issues in kerk, soveel stryery, soveel korrupsie, soveel hartseer in kerk. Johannes, kom help ons, kom bied 'n kursus aan oor naaste liefde in die kerk, en kom leer my hoe om beter lief te hê in die praktyk met die gemeente. Weet jy, nou gaan ek jou skok. Weet jy goed wat hy gaan uitlig? Hy sê, as jy kies om by Jesus te staan, gaan jy baie keer in konflik wees. Ja, liefde het konflik. Hy wys dit in 2 Johannes en 3 Johannes. Hy wys dit, hy sê, daar kom mense by julle aan, en dan praat hulle dwaalleer van Jesus. Weet wat sê Johannes? Hy sê, jy moet daai ou nie eers groet nie. Wow, die disipel van liefde, Mr. Love himself, groet nie eens iemand nie. Wat sal jy vandag sê? Hy is ongeskik. Ek bedoel, jyne, jy kan aan net die ou groet, dit is al net goeie maniere. Nee, Johannes sê, ek trek 'n streep. Liefde trek baie keer 'n streep en sê, nie meer nie. Hierdie ou doen skade aan die kerk en aan die koninkryk. Jy moet hom nie eers groet nie. Hy verkondig 'n dwaalleer, jy moet hom nie eers groet nie. Hierdie Diotrephes waarvan ek jou vertel het, in 3 Johannes, sê hy, ek is op pad soontoe, en ek gaan hom uitsorteer, van aangesig tot aangesig. Hy is al klaar soort van gefire, hy is nie meer die gemeente leier nie.
die nuwe vriend is, Gaius is nie die nuwe leier. Ek bedoel, mense, ek weet nie van jou nie, maar hoe voel dit? Laat 'n predikant, 'n dominee of iemand gefire word in kerk? Dit voel nie reg nie, nê? Ek bedoel, dis kerk. Ons vergewe. Ons doen dit maar weer. Ons stap 'n pad. Ons help. Ons belê mekaar se lewens en ons hou aan. Ek stem saam. Ons moet aanhou. Ons moet belê. Ons moet help. Maar het jy geweet, die vroeë kerk, die eerste kerk, die disipel van liefde, het iemand gefire? Partykeer is dit die mees liefdevolste daad om te doen, is om iemand van aangesig tot aangesig te konfronteer. Liefde is nie bang vir konflik nie. Liefde is nie bang om die harde gesprekke te hê in kerk nie. Ek dink een van die grootste kritiek wat mense baie keer na die kerk toe het, is kerk word swak bestuur. Daar is lei predikante. Daar's moeilikheidmakers. Daar's skinderbekke in die kerk. En weet jy wat in kerk? Niks. Ons bly net stil. Want ons is 'n plek van liefde. En hierdie ou kom maar steel by gemeentelede. Hierdie ou kan oneerlik wees en geld leen en nooit terugbetaal nie. En hierdie ou kan dit doen en daai vrou kan dat doen en daai ene kan dit sê en die ene kan dat doen. En daai predikant hoef nie te werk nie en doen nie huisbesoek nie en preek nie en is nie op die job nie en raai wat doen ons by die kerk? Ons ignore dit net. Ons dink liefde is soos om te volstruis jou kop in 'n gat te gaan druk en sê ek sien dit nie raak nie. Ons maak dit of dit nie bestaan nie. Nee, gaan kyk wat sê Johannes. Die leier van die kerk, hy sê die oudste, die gemeente, die geestelike leier van 'n kerk sê, partykeer moet iemand ontslaan word. Partykeer moet iemand gekonfronteer word. Partykeer moet jy nie eens iemand se hand skud nie, want hy het God se kerk, die liggaam, seer gemaak, die tempel van die Heilige Gees seer gemaak. Ek bedoel, vir my is hierdie mense, vir my was hierdie harde woorde. Dis hoe weet ek? Hoe weet ek as 'n gemeenteleier wanneer om so op te tree teenoor 'n medemens? Ek wou Jesus het ons sê ons moet selfs ons vyande lief hê. Jesus het gesê wanneer jou vyand dors is, gee hom 'n glasie water en jy gaan hom vuurrooi maak van skaamte, né? En Johannes was hierdie disipel van Jesus wat by sy voete gesit en gesê alles van Jesus wil ek doen. Alles van Jesus wil ek leef. So hy het sy vyande lief gehad. Maar hier is 'n storie waar hy wys. Daar is 'n vyand van die kerk wat skade doen, wat skynheilig is, wat die kerk afbreek, wat Christus afbreek, wat mense te nakom. Hy's nie jou vyand vir wie jy 'n glasie water gee nie. Hy's iemand wie jy die rug draai en wegloop. Hy is iemand wat jy direk konfronteer en sê, dis waar ons staan. Paulus het dit ook vir ons gewys. Paulus het sê, ek gee hierdie persoon, dan noem hy 'n naam. En hy sê, ek gee hierdie persoon oor aan die duivel, sodat Satan met hom kan werk, want dalk gaan sy liggaam verloor, maar dalk kan sy siel gered word. Maar hierdie ou het skade gedoen, hierdie ou is 'n vyand van die kerk, en ek gaan nie om 'n glasie water gee nie, ek gaan hom vir die duivel gee. So ek dink, ek en jy moet meer bid vir wysheid, as dit kom by liefde. Ek en jy moet meer bid vir onderskeid. Wie is besig om die kerk regtig seer te maak in die dorp, of in die omgewing waar jy is, of die gebied, of die selgroep, of die musiekbediening, of waar ook al jy betrokke is. Wie is die stirrer? Wie is die een wat regtig met liefde gekonfronteer moet word, en sê stop. 3 Johannes is vir jou geskryf. En vir jou te sê, stop al mee, want jy gaan uit hierdie groep uitgaan, want jy maak net seer en droog, jy dink nie wat jy doen nie. So ek dink hierdie woorde van Johannes is vir my baie wysheid, van hoe moet ek leef, hoe moet ek kerk bestuur, en hoe moet ek ook maar oop wees vir konflik. 'N ander ding wat hy skryf, wat ek dink ons net moet noem is, hy skryf baie oor gasvryheid, en hy sê, wanneer daar trek in 'n predikante daar by jou uitkom en sendlinge daar by julle uitkom, moet julle hulle gasvry ontvang en julle moet hulle tuis laat voel en julle moet regtig uit julle pad uitgaan om hierdie mense te bemoedig, want hulle gaan uit en hulle verkondig die evangelie op moeilike gebiede en doen hulle bes en al die goed. Net die hele beginsel van gasvry is baie groot in die Bybel. Die hele beginsel van kuier, die hele beginsel van saam eet, om 'n tafel wees. Ons het al daaroor gepraat, né? Van die beginsel van
Hoe lyk my en jou vriendelikheid en gasvryheid as die wêreld ons van die kant af dophou? Is dit iets van hulle kyk en sê, "Wow, ek wens ek kan saam met daai mense aan tafel sit. Wow, ek wens daai mense sal my so ontvang en so gasvry wees en so hulle lewe, hulle huis, hulle goed deel met ons." Wat het begin gebeur in my en jou wêreld? Ons het baie inklusief begin leef, né? Ons vertrou nie, ons voel vinnig onveilig. Ons voel vinnig hierdie mense invade ons private space. En dis wat hier gebeur het. Die vorige leier wou nie iemand inlaat nie. En hy het daai ou aan die buitekant gehou en hy was nie gasvry nie. Kan jy dink iemand kry raas oor 'n gebrek aan gasvryheid? Jy sien, dit is hoe Johannes hulle was. Hulle het sê, ons het by Jesus geleer, kom in. Kom eet saam. Hy het by Saggeus gaan eet. Hy het by Matteus geëet. Hy het by Maria hulle geëet en hy was gereeld saam met sy disippels en etes. Hy was 'n gasvrye leier. En Johannes lê klem daarop en sê ons moet meer gasvry wees. Dan in die laaste plek wil ek sê, Johannes se boodskap. As ek dit kon opsom, wie was Johannes en wat is sy boodskap aan die vroeë kerk? Wat sy boodskap aan jou en my? Dan is dit hierdie woorde. Jou dade tel. Alles wat jy doen tel. Liefde is nie woorde nie. Godsdienst, kerk, is nie 'n Sondag happening van preke, musiek en dan leef ons hierdie week hoe ons wil nie. As ek Johannes se woorde kan opsom, is liefde is deursigtig deur my hele lewe en dit wys elke dag van my lewe en liefde is radikaal. Liefde is bold, ja, bold en weggee, bold en omarm, bold en vergifnis. Maar ook bold in konfrontasie. Maar ook bold in dade wat mense laat stilstaan en sê, "Sjoe, ek het dit nie verwag nie." As jy gaan lees 1 Johannes en 2 Johannes en 3 Johannes en as jy Openbaring lees en die Evangelie van Johannes gaan lees en as jy al hierdie goed bymekaar sit, dan kom jy agter Johannes se boodskap is, mense, dis nie net woorde hierdie nie. Dis nie net geloof, a pie in the sky nie. Dis nie net godsdienst en reëls en regulasies nie. Dis verhouding en dade en doen en leef elke dag. So hierdie leier sê vir ons, as jy 'n Christen wil wees, moet mense dit kan sien elke dag in jou lewe. Dis nie net nou en dan nie. Dis nie net Sondag nie. Dis jou hele lewe. Is jy 'n liefdevolle volgeling van Jesus, wat 'n verhouding met Jesus het. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ek verlang so diep in my wese, 'n begeerte na U wat my lewe deurdring. Is die bron van my lewe en my hart sal vir ewig die liefde besing en ek weet dat ek weet dat ek weet U is lief vir my en ek weet dat ek weet dat ek weet U is hier by my. Verlang is so diep in my wese, 'n begeerte na U wat my lewe deurdring. U is die bron van my lewe en my hart sal vir ewig U liefde besing en ek weet dat ek weet dat ek weet U is lief vir my. My vreugde, my God.
Ek wil saam met mense bid wat sê, ek het daai liefde nodig. Ek wil 'n volgeling van Jesus wees. Ek wil met wysheid, wil ek in liefde leef in hierdie moderne tyd. Kom ons bid dat Johannes, ons geestelike leier, ons sal leer hieroor. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Johannes, u lieflingsdisipel, wat vir ons kan leer, hoe lyk liefde in die praktyk? Hoe lyk liefde in konfrontasie? Hoe lyk liefde om voluit vir Jesus te leef, elke dag van ons lewe? Here, ons bid, help ons hiermee. Ons het die wysheid en die onderskeid so nodig, om liefdevol te leef in 'n dag soos vandag. Dankie daarvoor, in Jesus naam, amen.